ek maak my doelbewus los van my verlede. Ek maak my doelbewus los van my verlede. In Filippense 3 vers 13 lees ons Paulus skryf en hy het hierdie lang CV wat hy skryf en hy sê al hierdie dinge wat hy is en hy sê al hierdie dinge wat hy bereik het en dan kom hy op hierdie hoogtepunt in hierdie vers in Filippense 3 vers 13 en hy sê ek verbeel my nie dat ek het alles al het of die doel bereik het nie, maar een ding doen ek maak my los van wat achter my is en ek strek my uit na wat voor is, want sien Paulus sê hoor hierdie dinge is niks meer vir my werk nie, is in die verlede, is voorbij, en ek, ons is nou hier, en ek en jy moet vorentoe strek, saam met die Here. So, en hier is die probleem, vir baie mense, en ek praat nou spesifiek van gelowiges, vir baie gelowiges, is die verlede, een groot struikelblok. Is een groot struikelblok. En baie gelowiges, sonder dat hulle het weet, of sonder dat hulle bedoel, leef in die verlede. Op watter area ook al, weet, jy het my te na gekom op daai ding, jy het my seer gemaakt, hierdie besigheidstransaksie het nie uitgewerk nie, ek het hierdie fout gemaakt, en ek lewe vir ewig en altyd en altyd en altyd met skuldgevoel, en dis nie wat die Here vir jou wil hê nie, want hierdie verlede, wat ek en jy so aan vasthou, dit word vir ons 'n gemakzone, maar eindelijk wat het is, dis kettings wat ons bind, om nie voluit vir die Here te lewe nie, want weet jy wat, elke keer as die Here my roep, as ek hier maar, ek het hierdie pakkie, ek het hierdie bagasie, Tannie Christel het nou daarvan gepraat, ek het hierdie bagasie wat ek met my saamdra, en is te swaar. Wie van julle het al op die vliegtuig moes klim en dan sê hulle vir jou tas is te swaar en dan betaal jy so R600 vir die extra bagasie. Ek sê nie dat dit met my vrou gebeur nie, bedoel man he. So daar is twee probleme, daar is twee moontlike probleem areas wat ons het met die verlede, en die eerste ene is, dalk het jy 'n slegte verlede, dalk sal jy my skok, hoor jy, ek het besluit, jy kan my nie skok met jou verlede nie. Ek ken my eie verlede, jy kan my nie skok met jou verlede nie. En daai verlede is dalk so sleg, het weerhou jou om enigiets te doen vir die Here. Dit weerhou jou om vir die Here te leef, want jy leef met dit. En jy moet daai verlede by die kruis van die Here Jesus kom sit. Jy moet daai verlede en daai pakkie moet jy by die kruis van die Here Jesus kom sit en sê, ek maak my los. Sê gaan saam met my, 1, 2, 3. Ek maak my los van wat achter my is. Kom, sê dit weer saam, 1, 2, 3. Ek maak my los van wat achter is. Die tweede probleem area wat ons het met 'n verlede is 'n goeie verlede. En baie keer is die goeie verlede baie erger as die slegte verlede, want die slegte verlede, almal wil vergifnis hê, almal wil kan opstaan en aangaan, maar baie van ons sit hier en jy het regtig een goeie breek gehad. Jy het hierdie besigheidstransaksie gehad wat jou miljoene gemaak het. Jy het hierdie groot ding gehad wat in jou verlede gebeur het en het uitgevis. Jy het vroeg uitgepiek en nou is dit al verby. Nou loop jy en jy maak net skraps met mekaar die hele tyd die res van jou lewe en jy dink dis verby met my. Dis verby met my. Ek is nou te oud. My kans, ek het my kans gehad, dis so verby my verlede, ek het my beste dae agter my, en ons is so lief daarvoor om te sê, nou julle praat ons, hoe die goeie ou dae, nee. En die ou dae het die paie beter gelyk, en die ou dae was daar nog dienslewering, hoor jy, ons praat maar so, en die goeie ou dae, die goeie ou Suid-Afrika, die mense praat maar so, maar daar's 'n vers vir dit, hoor jy, daar's 'n ou Suid-Afrikaanse vers, wat julle hoor, Prediker 7 vers 10, lees hom saam met my hart op, 1, 2, 3, moenie sê, jy kan nou sê, ja, maar Salomo het nie in Suid-Afrika geblei nie. Maar Salomo het 'n punt beter hierso, en hoor mooi wat hy sê, want as ek en jy sê, in die ou dae, is dit beter as wat dit nou is, dan per definisie sê die Here gaan niks verder doen nie. Per definisie sluit jy jou af van die moontlikheid dat die Here nog iets in jou lewe wil doen, dat die Here nog iets in jou lewe gaan doen, dat die Here nog op pad is, die Here het klaar gedoen wat hy kon doen met my, en is nou verby, ek is nou klaar, nou wag ek maar net, waarvoor wag ek nie, ek wag maar nou vir hom dood te gaan, sodat ek maar na die Here toe kan gaan en dit klaar kan kry, en net die feit dat ek so dink, en so geprogrammeer is, en dit my lewensfilosofie is, maak het ek my lewe instel om so te lewe, ek lewe maar nou so, gaan maar nou net aan, en die Here wil nie, jy moet so lewe nie, die Here wil hê, jy moet weet, solank jy asem in jou long, kom ons doen dit baie, haal gou diep asem, en blaas dit hard uit, vir 'n oomblik wonder jy, mos ek nie my masker saamgebring het nie, die Here is nog nie klaar met jou lewe nie, die Here is, sê nie vir jou langsaan, die Here is nog nie klaar met jou nie, hoe weet ek dit, hoe weet jy dit Johan, hoe weet jy dit, hoe weet ek dit, wil iemand een raai vat, ok, natuurlijk, dis die grootste antwoord, jy moes om tweede gegee het, want jy sit nog hier en jy het asem in jou longe, en dan die Here sê so, dankie Kenneth, so, daar is een baie goeie vriend van my, ek is baie lief hierdie oukie, Andrew Smit, hy was maandag oom Willem, maandag, rij van die werk af met sy motorfiets,
en 'n ou skiet net eenvoudig die stopstraat en ry vir hom, dat hy oor 'n tannie wat draf vlieg, teen 'n paal vas vlieg en langs die pad lê. Daarom langs die pad. En daai foto's geneem in die hospitaal in hierdie week, en wat jy nou nie weet nie, dis Anroo se derde motorfiets wat hy afskryf, wat nie sy skuld is nie, maar so, nou weet jy wie van julle onthou die ou arcade games? Jy gooi 20 cent in, dan kry jy 3 lewens. Ek wil hom gesê, nou is jy op extra lewe, hoor. Nou moet jy nie meer verder kans op vat nie. Maar ek praat met hom in die week, en ek kon nog net nie by hom uitkom nie, so ek hoop om hom maandag 2 uur te sien. Maar ek praat met hom, ek sê vir hom, Andrew, weet jy wat, die feit dat jy nog lewe, is 'n bewys dat die Here jou nog nodig het. Hy het al 3 kansen gehad om jou te kom haal, en het jou nog nie kom haal nie. En Andrew het nou 3 motorfietse om te vertel wat afgeskryf is van kansen. Jy weet nie van die kansen wat jy gehad het nie. Maar hier is die ding wat ek wil hê. Ek wil hê jy moet net dink aan Andrew wat daar in daai bed lê en sê, die Here het my nog kans gegee, ek is nog hier. En ek gaan nie net lewe vir hierdie lewe nie, ek moet lewe vir ewigheid. Ek moet lewe in die ewigheidsperspektief. So, hoor gou hierdie woorde, ek wil 2 sinne vir jou sê. En as jy wil, kan jy dit neerskryf. Moenie sê dis klaar, totdat die Here sê dis klaar nie. Wil iemand 'n kans vat, hoe sal jy weet die Here het gesê dis klaar? Jy sal dit weet. Moenie worry nie, jy sal sê, nou weet ek dis klaar. Maar as jy nog wonder, is dit nog nie klaar nie, hoor. Want vir jou om klaar te wees, moet jy op een of ander manier jou laaste asem uitblaas, dan weet jy dis klaar. En is nog nie klaar nie. Vertrou vir my, jy is nog hier, ok? So, dis wat ek en jy vir mekaar moet sê, ek moet doelbewus my losmaak van my verlede, goed of sleg, en vir myself sê, die Here is nog besig, hy is nog besig om dinge te doen, en ek moet hom vertrou, en ek moet saam met hom die pad stap. Stem jylle saam? Amen?